Goeiedag allemaal. Die op je scherm zien is Psalm 91. Ik wil graag praten over krachtonderbreking en die vark. Ik heb daar en daar gesukkel om te schrijven over mezelf en die pad wat ik tot dusver gestapt heb om een video daarvan te maken. Maar dat is voor mij baie moeilijk. Want mijn gevoel daarover is niet reg nie. Die video's wat ik maak is niet over mijzelf niet. Maar eerstens over ons Skepper, ons God, Jezus Christus en die Heilige Geest. Dan oor Siener van Rensburg. As ook ons als een boervolk. Een Christenvolk. Nou, wat het Siener gezien oor die krachtonderbrekings? Op 10 juni 1922, aan die oosten kant, is mistige weer en een nieuwe ruur kom uit na my met kolf na vore. Op die delverij is klaar uitgehaalde vaste, maar mens is allemaal weg. Bij Johannesburg is een groot hoop grond, maar niet één mens te zien. Die diamant vaste is klaar uitgehaal, maar daar is niemand meer daar nie. Die treinen en die motorkarre staan, want daar is niet meer brandstof nie. Nou hier is een duidelijke visioen dat die mijnen gesluit is. Daar niet meer brandstof is nie, as ook nie kracht nie, want treinen rij ook met kracht. Dan sien er, in hierdie tijd is daar een baie groter staking als in 1922. Samen met die staking is daar een geweldige krachtonderbreking. Partijmense sal nog hulpbronne hê om kos gaar te maak, maar anders sal koue pap eet. Die staking sal geleidelik groter word en meer uitbrei. Nou, om my eie inlas hier in te sit, is dat daar word die staking beplan, net so voor die verkiezing. Omdat hulle die verkiezing wil stop. Ek glo daar gaan een nationale noodtoestand uitgeroep word as sulks nie, maar dat die verkiezing uitgestel gaan word voorlopig. Dan sal die economie val. Op 1 augustus 1917 sien Siener hoe dat die mense in Transvaal weer vuurmaak hout gebruik. Daar is met andere woorden geen kracht nie, en die meeste mense het niks anders as koue pap om te eet nie. Die vark hang aan die hak in Engeland. Dit raak daar weg, dan sien ek hom weer in Johannesburg hang. En dan word hy wors gemaak. Die wors hang aan die Kaap, aan die parlementstoele. En ek eet daarvan. Ek is die boervolk. Die wors wat dan daar aan die parlementstoel hang, word dan met wetgeving geconfiskeer. En dit wys vir my, dis 'n regverdige saak. Ons roof of steel nie, sê Siener. Ons vat net terug wat ons reeds met bloed en offers van die Here gekry het. Die varke, is die kapitaliste, in Johannesburg sal in samenwerking met die boere se vijande oor see sy eiendom, die wors, van hom wegneem. Maar dit sal hulle niks help nie, want die boere sal deur ingryping van bo weer die mag verkry. Die wors hang aan die parlementstoele. Ook sal al die myne en minerale staatseiendom word en al die ou republikeinse plase val terug en word onder my volk verdeel. Nou graag wil ek afsluit. Hierdie is moontlik 'n baie koue winter wat voor lê. Maak seker jy het genoeg komberse, gas, vuurmaakhout. Batterye,
en zonnepanelen. Paraffinlampies. Want as die krag moet afgaan, sal daar nie vir lank brandstof beskikbaar wees nie. Nou, ek het 'n baie goeie goedkoop manier om krag te gebruik, om ligte. Ek gebruik hierdie ek motorbatterye wat ek dan koppel aan 4 LED ligte. Ook 'n klein ligte. Hierdie 4 LED ligte kan jy op die ceiling vasmaak, op die plafon, met 'n draad wat afloop na die battery toe. Die battery kan jy ontkoppel en charge met die sonpaneel wanneer jy moet. Nou die batterykie hardop die ligte vir omtrent so 3 dae as jy moet. Jy kan dit netjies laat lyk of jy kan maar sommer net 'n staanertjie maak met die liggies op die staanertjie en die battery daar naby. Die sonpaneel gebruik ek 'n 50 watt. Dan kom 100 watt die batterij een bykie vinniger charge. 50 watt vat omtrent so 2 tot 3 ure. As het lekker warm is, kan die batterij in so 'n uur charge, hang af hoe pap hy is. So kan elke vertrek sy eie batterij hê. Hierdie batterij is baie duur nie. En sy eie ligte. Jy het net een sonpaneel nodig, en dan het jy natuurlik 'n charge controller nodig. Ek gebruik 'n 20 amp. En dit kos so amper R400. Hy keer net laat die batterye nie oorcharge nie of beskadig word. So in een vertrek het jy omtrent so 12 meter draad nodig. Jy kan die liggies teen 'n muur opsit net soos jy wil. So set up behoort jou battery en ligte omtrent min of meer R400 te kos, buiten die sonpaneel en die battery. Sonpaneel en battery gaan jy so eenmalig koop. So 50 watt kan jy kry omtrent 1200, 100 watt kan jy seker so 1600 kry voor, dan af maar van wat se omgewing jy is. Anders kan jy 'n karbattery kry, maar dan gaan jy baie meer draad gebruik om het te vat na elke vertrek. Jy kan 'n skakelaar aansit om het te vergemaklik. As jy kinders het, kan die kinders het aan en afskakel. Dit is nou maar my bydra. As jy meer inligting wil hê oor die LED ligte, kan jy my e-pos. Dan is dit tot sover. Onthou, lees jou Bybel, sodat jy nie mislei kan word nie. Mag die Heilige Gees jou leermeester wees, mag Christus jou seën en mag God jou krag gee. Groete.